eindelijk is het meisje. Ja, ze kunnen niet alles hergekregen. Oh, mooi, kijk. Ja. Oh, hallo. Ek is 'n engel gestuur om vir jou goeie nuus te bring. Dit hoor. Ja, okay. Ek gaan dit amptelik maak aan jou sister Bybel. Maria, moet dit bang wees nie. Want die volgende gaan gebeur. Ja, jy gaan dit seentjie kry. Hoe werk dit? Ek is nie eens getroud nie. Vir alles wat daar is. Moenie die stres nie vir alles sê. Moenie worry nie. Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste, dis in die Here, sal oor jou skadu. Daarom sal die kind wat gebore word heilig wees. Hy sal die seun van God genoem word. Dit gaan 'n wonderwerk wees. Dit gaan amazing wees. Wow, dit sal so 'n groot voorreg wees. So ek is Jesus se diensknegt. Absoluut. Dis goeie nuus, né? Ja, awesome. Fantasties. Ek sien jou. Bye. Ooh. Ooh. Maria as jou vrou te vat nie. Want in haar, wat na haar verwek is aan die Heilige Gees. Sy gaan swanger raak, sy gaan 'n seentjie kry. Sy sal geboorte gee aan 'n seun en jy moet hom Jesus noem, want hy sal sy volk van alle sondes verlos. Wat jy moet doen, net nie stres nie. Onthou, sy gaan 'n spesiale seentjie vir julle bring, vir die wêreld. Baie bly om dit te hoor. Wow. Okay, well.
dit tyd. Ja, okay. Sorry. Ons gaan die troue dag tog hier. Absoluut. Ja, so dit is regtig ongelooflik. Hier is ons ook. Hoekom moet ons nou besig wees? Ons gaan.